En vandag gaan ons kyk hoe dit sy invloed het rondom gebed. Nou ek wil begin van môre en ek wil begin met die gedagte van 'n teoloog met die naam van N.T. Wright wat die gevolg trek en hy het 'n boek geskryf oor Paulus. En hy sê ons mis die meeste van Paulus se grootste tema. En dit is dat ons God se nuwe tempel is. En dan bly dit daar en ek wil daarby aansluit vandag. En ek wil begin om heel eers te sê dat die bekering wat plaasvind in Paulus se lewe en ook in ons lewe, bin dat God is nie iemand of iets daar verre nie, maar dat hy naby met ons is. Dat hy hier by ons is. Ons is by hom, in hom. En hy hier. En ons moet hierdie gedagte koester in ons lewe, dat hy werklik waar hier by ons is. En op hierdie pad, die Damascus pad, ervaring van Paulus. Wacht, let ek voordat ek hier sal begin, die tekstvers. Wie verlede week die huiswerk gedoen? Het jy die tekstverse gelees? Nou ons gaan aan met die stukke so, jy het nog gelees, het jy gaan lees en dit gaan oor die bekering van Paulus op, in die gedeeltes. Nou, op hierdie Damascus ervaring van Paulus, het daar iets geweldig plaasgevind, iets wat gemaak het, dat hy na homself kyk, maar iets wat hy gesien het, wat hy nie weer kon omsien. Dit wat hy gesien het, of het die effect was dat hy daardie blind geword het, weet ek nie. Maar dit wat hy gesien het, het een geweldige verandering in sy lewe plaaslik vind. En in ons lewens, wanneer ons so ontmoeting met God het, met Jesus Christus, moet daar een geweldige verandering, een reaksie plaasvind in ons lewens. Daar moet een skuif plaasvind van my tempel is nou Godse tempel. Ben jy op? Maar Jesus is die probleem. Wanneer ons begin te kyk na gebed en ons besef dat ons is die tempel van God. Ons is sy nuwe tempel. Ons is die plek waar sy die verteenwoordigheid tastbaar in ons lewens is. Maar hier is die probleem. Gebed het 'n woord geword wat baie swaar dra aan mens begaasie. Ons het te veel menslike faktore, menslike issues aan gebed gekoppel. En dit was amper my papier. Terwyl gebed vir Paulus was waar 'n verborgenheid in Christus ontdek. Een plek waar hy homself kon blootlê, waar die selwe, die eie ek, daagliks worstel met die groot ek. Vang hier op. Dis wat gebed het. Gebed is die plek, soos wat Paulus kom het, wat hy het gedink, hy is die ou. En terwyl hy op pad was, op hierdie pad, kom Jesus en hy verskyn aan hom en hy praat met hom en hy sê Paulus, dit was nog toe Saulus,
Saulus, waarom vervolg jij mij? Die eie ek was so bezig dalk met de godsdienst wat hy gedink het reg is. En in die proces bezig is om self en ook God sy saak skade te laat lê. Kom Jesus en hy kom en hy ontbloot Saulus sy ware self aan homself deur gebed. Want hy praat met hom. Dis gebed. Wanneer daar dialoog plaasvind in ons lewens. En die dialoog hoef nie net in woorde te wees nie. Maar God kom en hy praat met my en jou op ons pad met verskillende maniere. Daar was 'n windlig wat eers Paulus se aandag getrek het. En so moet ons hypersensitief wees vir God se inspraak in ons lewens. Daardeur ander mense, daardeur omstandighede, daardeur ek net moet luister. Een persoon het die volgende gesê, gebed is om met niks voor God te staan en te weet dat wanneer jy voor God staan, jy met niks daar staan, jy is ontbloot, jy het niks aan nie. So dat, wanneer ons dan by God kom, ons weet dat ons by hom kan kom, en by hom kan kom huil en jou selfs skree en dan en ek wil dit in aandag aansteek en sê teen sy bors slaan en ons weet hy nie sal breek maar dat ons daar by hom teen sy bors kan rus en rus vind en weet dat hy met ons is. Want juist, dit is Paulus' slotsom. Niks kan ons skei van God's liefde. Niks. Paulus kom en hy vind op die Damascus pad die ware story wat in God's story ingeskakel. Die ding van gebed is, jy kom in, en jy moet jy in een mooi bakker wees. Weet al van die woord, kom, templasie woord. As die Engelse woord, contemplation, wat beteken contemplation? Beteken, om te dink oor iets, beplak, en vooruit te gaan. Maar contemplasie, contemplation, kom van die Latijnse woord, wat die volgende beteken, dat die wortelwoord het in die Latijn en Grieks en Goed, het altijd een stamwoord, dit ek verstaan, het een woord, en rondom die woord bou jy jou ander goed om. Nou die stamwoord van die Latijnse woord beteken die volgende, kom, die kom, beteken met, dit is altijd een voegsel wat by die woord kom, by jou, met templum beteken, hier is die woorde, templum beteken om een stuk grond op sy te sit. En die voorbegelaar te gebruik vir waarneming. Nou die voorbegelaar, as jy nie weet wat dit is, kom van die praktijk van die antieke Romeinse godsdienst, waar hulle die tekens en beloftes, voorbodes, nagegaan het, volgens die voels sy reaksie op die natuur. So dan met ander woorde, jy sit een stuk grond daar, en jy gebruik die grond, om die seisoene en dan die goed
toets, maar jy hou die tekens dop deur die voels. Is contemplatie. Nou, ek gebed is om dit wat God in hierdie wêreld te doen, wat God in die wêreld laat gebeur, te gebruik die gebed binnepoe, so dat my plan een plek kan val saam met God. En die klein ek een betekenis kan hê in die groot plan wat God daar gesit. En wanneer ek dit verstaan, besef ek, kom ek op een plek waar ek, die kleine ek, in verhouding deur gebed met God staan, maar nie dat my verhouding Kaapstad Johannesburg verhouding is nie, maar dat my verhouding een Heer verhouding is. Want as ek besef, en dit is wat Paulus kom in al sy briewe kom baie mooi verduidelik, om vir ons te sê dat ons is die tempel van God, is dat God se koninkryk hier is. En omdat God se koninkryk hier is, ons sy tempel is, hier is die koning hier. Is die koning hier. Dis, wanneer ek in gebed gaan, is my gebed nie een afstandsverhouding nie, maar een verhouding waar ek in diens staan, omdat ek by die koning is. En dis wat Paulus aan kom in, en hy sê op wat in kom, hy sê, hier is die openbaar, hier is die geheim, is dat Christus is in jou. En omdat Christus in jou is, is die autoriteit, is die verhouding, is die krag hier by jou. Maar dit gebeur net as ek in contemplatie staan met God. In ander woorde, ek lees wat daar gebeur en God in my lewe doen, so dat ek gereed kan wees dat sy krag, sy diens deur my kan gebeur. Is wanneer ek dan die vervulling van die lewe ontdek. En dan kom ons dan by die gedeelte wat sê, dan leef ek nie meer nie, maar Christus leef deur my. Dis wat gebed is. Gebed is die retoriek van woorde nie. As jy nou jou rympie het elke dag, wat jy elke dag bid, is nie wat gebed is nie. Gebed is wanneer ek bid, ek in verhouding en in diens van die koning staan. Is wanneer dan ek op een plek kom waar God my begin beweeg om in sy grote plan. Daar werkelijke
gebeurtenisse is, omdat ik kan lees, omdat ik bewust is van God, wat saam met my is. Bid ek vir elkeen, Here, dat ons gedurig hier in verhouding met U sal staan, sodat ons gebedslewe so sal wees, om 'n impak in ons lewe